Goeiemôre en weer eens baie welkom hier by ons oggendoordenking tyd. Dankie vir jou tyd hier in die begin van 'n nuwe jaar is. Eerste naweek van die jaar en nuwejaarsvoorneme en besluite en ons beplanning en ons hoop jy het gerus bietjie by die see of iewers gewees saam met familie en nou is jy reg vir die jaar. En ek hoop iewers in jou nuwejaarsvoorneme skryf jy hierdie woorde: Herbou die altaar van die Here. Het jy dit gehoor? Herbou die altaar van die Here. Dis waaroor ons gaan praat vir seker die hele maand Januarie. Ek weet nie hoe lank hier tot die Here nie meer op my hart druk om oor te praat nie, maar iemand wat 'n altaar herbou het en ons gaan baie na sy lewe kyk en storie kyk, is Elia, nê. Elia kom en hy daag die Baal-profete uit en hy daag Israel uit en hy sê kom ons bou altare en ons kyk wie antwoord met vuur. Nê, daar onthou hierdie storie. En dan bid die Baal-profete en hulle gode het natuurlik kan nie antwoord met vuur nie en dan bid Elia. En dan antwoord God met vuur uit die hemel uit. Kom ek vertel jou nie die hele storie net so vinnig die skrif. 1 Konings 18, 36, 37. Teen die tyd van die aandoffer, ekskuus tog, het die profeet Elia na die altaar toe gegaan en gebid. Here God van Abraham, Isak en Israel, wys tog vandag dat U God is in Israel en dat ek U dienaar is, wat alles op U bevel gedoen het. Here, antwoord my. Antwoord my, sodat hierdie volk kan erken dat U, Here, God is oor en dat dit U is wat hulle weer na U toe laat omdraai. So hy herbou die altaar met die doel dat die volk weer terugdraai na die Here toe en besef dat God die enigste Here is. En nie al die afgode, nie die gejaag na geld, gewildheid, power, al die blydskap, joy, goedjies waarna ek en jy so jaag nie. Nee, dat ons terugdraai na die Here toe en besef, hy is die enigste een wat lewe bring, vreugde bring, seën bring, doel bring, purpose, vrede en ons kan nou ure aanhou. So hier's Elia en hier's die woorde wat ons baie op gaan fokus. Hy herbou die altaar, ons die skrif gaan kyk op die fondasies van die ou altaar en hy bid dit en die Here antwoord met vuur. My gebed is dat die Here ons hierdie jaar sal antwoord met vuur as ons by die altare kom. Jy kort vuur in jou lewe, ek kort vuur in my lewe, vuur in my huwelik, vuur in my kinders, vuur, nie net vuur onder hulle dinge is nie, maar vuur, ons kort die vuur van die Here en ons gaan daarna kyk. Maar dit begin by die herbou van die altaar. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, mag Elia se storie hierdie jaar ons storie word. Waar ons die altare herbou en U antwoord met vuur. En ons heel hartig terugdraai na U toe. Met ons hele wese terugdraai na U toe, Here, en ons hele hart en lewe vir U gee, ons land vir U gee, ons kinders vir U gee, ons gesinne, families, ons werk, ons finansies, alles vir U gee, Here. En U met vuur antwoord, vuur van herlewing, vuur van skoonbrand, vuur van passie, vuur van 'n vuur binne in my brand, die liefde van God vir die wêreld. Kom, Here Jesus, antwoord ons gebede en antwoord ons met vuur, Here. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien môre by ons eredienste en ek glo en vertrou die Here gaan 'n nuwe vuur, 'n nuwe altaar in ons lewens opwek. Die Here seën jou. Ek sien jou weer. Trots geborg deur Evergreen Turf.